Doen dit aan die hand van ons eerste 10 sleutelgedagtes van ek glo. Terwyl jy net so bly sit en jou oë maak en bly saam met my in die volgende. Ek glo die God van die Bybel is die enigste ware God, Vader, Seun en Heilige Gees. Ek glo God is 'n persoonlike God wat betrokke is by en besorg is oor my daaglikse lewe. Ek glo in verlossing. Ek glo 'n mens staan in die regte verhouding met God deur sy genade wat ons deur geloof in Jesus Christus ontvang. Ek glo die Bybel is die geïnspireerde woord van God, my oortuigings en my gedrag bepaal. Ek glo my identiteit is in Christus. So ek het waarde op grond van my posisie as kind van God. Ek glo die kerk is God se belangrikste manier om sy doelwitte op aarde te bereik. Ek glo God is lief vir alle mense en almal het vir Jesus as hulle verlosser nodig. Ek glo ek is 'n bestuurder vir God en alles wat ek is en alles wat ek besit, behoort aan God. Ek glo in die ewigheid. Ek glo daar is 'n hemel en 'n hel en dat Jesus sal terugkeer om oor alle mense te oordeel en sy ewige koninkryk te vestig. Amen. Gemeente, kom ons erken met die lied wat ons nou saam gaan sing, dat om in die Here se teenwoordigheid te wees, is die grootste eer. Ons is altyd so besig en gejaag, maar nou het ons die voorreg om vir 'n paar oomblikke wat ons in sy teenwoordigheid is, om te luister ook na sy stem en ook 'n boodskap ook so te ontvang. En so saam in gees en waarheid kan ons vanoggend ook een wees. So terwyl ons net so bly sit, kom ons sing Vlam 3, bidend saam. It's
Seun het my bevry, U is in beheer. Ja, ek glo, en ek sal glo. Ja, ek glo, U woord is waar. Ja, ek glo, en ek sal glo. Ja, ek glo, U woord is waar. U is die naam bo elke naam. U heerskappy sal nooit Gemeente, voor ons begin volgende, dink ek, as ons net sorg dat ons weer almal op dieselfde bladsy is, en ons vat net weer die doel saam. Die doel saam van die hele ek glo reeks, dan sal sê die doel is, en ek dink die doel word eintlik mooi versinnebeeld in elkeen van julle wat vanoggend die hempie aan het. Die doel van die ek glo reeks is om te ontdek hoe om te dink soos Jesus, en dit het ons in die eerste 10 weke gedoen. Die volgende 10 weke waarmee ons nou besig is om te doen soos Jesus, en dan later gaan ons kyk na om te wees soos Jesus, om te dink soos Jesus, om te doen soos Jesus, en om te wees soos Jesus. En dit bring ons vanoggend by hoofstuk 12 van ons ek glo boek, en ons praat vanoggend oor ek bid. Ek bid. 3 dominees was besig om te bespreek wat hulle dink die beste gebedsposisie is. Terwyl die telefoonherstelman naby besig was om te werk. Die eerste dominee het gesê, hy ervaar maar as hy kniel, dis vir hom die beste. As hy kniel en bid, dis vir hom die beste. Die tweede dominee het gesê, nee, hy vind, as hy regop staan, en hy staan uitgestrek met sy hande na die hemel toe, en hy bid dan, dit voel vir hom die beste. Die derde dominee sê, nee, julle is al twee verkeerd. Vir my is die mees effektiefste gebedsposisie as wat te laat uitgestrek op die grond lê. Hierdie telefoonherstelman kon dit net nie meer hou nie, en hy sê, hy julle, ek het ontdek dat die beste gebedsposisie vir my is as ek onderste bo van 'n telefoonpaal afhang. Nou, ek weet nie van julle nie, maar my beste gebedsposisie kom wanneer ek in 'n krisis is. Stem julle saam? Wanneer ek onderste bo van 'n telefoonpaal hang, dan het niemand my aan te moedig om te bid nie. Dit kom vanself. Wanneer ek in 'n krisis is, ek slegte nuus ontvang of iets slegs tref ons, dan is dit asof 'n mens, jy gaan soos in spontane gebedsmode. Dit kom vanself. Ek bid. En wanneer my gebed in my guns uitdraai, dan sê ek, dankie Here. Ek loof die Here. Ek is dankbaar en ek is bly. Maar wat van as my gebed nie uitdraai soos wat ek gevra het nie? Of as die Here hom nie beantwoord soos wat ek gesê het nie? Wat dan? Kan ek dan soos 'n Job wat op 'n stadium in sy lewe ook ernstig gebid het, maar gestroof is van alles? Kan ek ook dan soos 'n Job sê, die Here het gegee en die Here het geneem? Prys die naam van die Here. Teoreties en teologies moet ons seker hou of ek mekaar sê, ja, ek is veronderstel om dit te kan sê. Maar nou weet ons in die praktyk, werk dit nie so nie. In die praktyk, wanneer dinge teen my draai, en wanneer ek 'n krisis beleef, en wanneer dit voel asof daai maatjie onder my voete uitgeruk is, en my wêreld is op sy kop, dan vind ek dit regtig moeilik om woorde te vind om die Here te loof. Nou jou storie en my storie is eintlik maar presies soos wat die mense van die Bybel maar was. En ons skryf vanoggend Hiskia se storie, die van julle wat julle ek glo hierso het. Hiskia se storie vind ons vanoggend op bladsy 253. Nou Hiskia was een van die min goeie konings van Juda gewees.
En Hiskia word siek. En die profeet Jesaja kom en hy sê vir Hiskia die volgende, die begin van daai paragraaf, so in die helfte van die bladsy, as jy in julle boeke saam met my lees. Hy sê, dit is wat die Here sê. Kry jou sake in orde, want jy gaan sterf. Jy sal nie bly leef nie. Dis het gevoel asof hy onderste bo van 'n telefoonpaal hang. Wat doen Hiskia? Hy doen wat ek doen. Hy doen wat jy doen. Hy bid. En hy sê, toe Hiskia dit hoor, het hy sy gesig na die muur toe gedraai en tot die Here gebid. O Here, onthou tog hoe ek altyd probeer het om aan U getrou te bly en om dit te doen wat vir U reg is. Daarna het Hiskia in trane uitgebars en bitterlik gehuil. Was jy al voor jou op daai plek waar Hiskia is? Die Here se respons is die volgende. Die Here antwoord, hy sê, Jesaja was skaars weg, toe sê die Here vir hom, gaan terug en sê vir Hiskia, die leier van my volk, dit is wat die Here, die God van jou voorvader Dawid sê. Ek het jou gebed gehoor en jou trane gesien. Ek sal jou gesond maak. Oor 3 dae sal jy uit die bed uit opstaan en na die tempel van die Here toe gaan. Ek sal na 15 jaar by jou lewe voeg en ek sal jou in hierdie stad red uit die mag van die koning van Assirië. Net voor ons daai laaste reeltjie lees, dan sê die Here hoekom hy dit doen. Hoekom hy en terwille van wie hy Hiskia se gebed beantwoord. Hy sê, ek beantwoord nie hierdie gebed terwille van jou nie. Maar die Here sê, ek sal die stad beskerm om my ontwil. God het 'n plan, groter as Hiskia se lewe. God het 'n plan en hy sê terwille van my dienaar Dawid. Nou, dit is interessant dat hy Dawid eintlik hier bytrek. Want wanneer 'n mens 'n bietjie gaan delf in die lewe van Dawid, julle weet ons natuurlik, Dawid was nou een van die groot konings van Israel en seker een van die beste, indien nie die beste koning van Israel. Maar daar was 'n tyd in Dawid se lewe wat hy ook onderste bo van 'n telefoonpaal hang. Dawid het 'n buiteegtelike seentjie saam met Batseba. En hierdie seentjie word siek. En dan kom 'n profeet, nie hierdie keer Jesaja nie, maar in hierdie geval kom Nathan, kom na Dawid toe en hy sê vir hom die volgende, ons lees dit in 2 Samuel 12, vers 16 en 17. Voordat hy dit, as hy hoor, dat hierdie seentjie siek is, en hy gaan doodgaan as Nathan dit kom sê, dan sien ons maar, wat doen Dawid? Wel, Dawid doen wat Hiskia gedoen het, en Dawid doen wat jy doen, en wat ek doen, hy bid. En dis wat ons lees, Dawid het tot God gebid vir die kind. Hy het hom verootmoedig deur aanhoudend te vas, om terug te trek en op die grond te lê. Die hoofde van sy huishouding het hom probeer oorreed om van die grond af op te staan, maar hy wou nie. Hy het nie saam met hulle aan tafel verskyn. Hoe dinge uitgedraai vir Dawid. Dawid bid, net soos Hiskia gebid het. Hoe draai dinge vir Dawid uit? Ons lees 'n paar verse verder, volgende een. Op die 7de dag het die kind gesterf. Dinge draai nie uit soos wat Dawid vra nie. Soos Dawid bid. Maar wat doen Dawid toe hy die nuus kry? Hy doen die volgende. Toe het Dawid van die grond af opgestaan, hy het gaan was, reukolie aangesmeer, aangetrek en in die heiligdom toe gegaan om te aanbid. Eerste ding wat Dawid doen is, hy gaan was homself, hy trek aan, en hy gaan na die heiligdom toe om te aanbid. En hy strek sy hande voor die Here uit, en die eerste woorde wat uit sy mond uitkom is, prys die Here. En ek en jy sit en ons dink, Dawid, hoe kry jy dit reg?
in 'n oomblik soos daarin, wanneer jy verpletter is, om te sê, prys die Here. Nou, al gevolgtrekking wat 'n mens by kan uitkom is dat Dawid het iets van God geweet, wat ek en jy duidelik nie weet nie. Dawid moes iets van God geweet het, wat hom in staat gestel het, om dit te kon sê. As jy vanoggend notas neem, skryf dalk die volgende neer. Wat is gebed? Gebed gaan oor meer as om vir God sy te doen lysie vir die dag te gee. Gebed gaan oor meer as om net my saak voor die Here te lê. Nou goed, ek is bevoorreg dat ek kon nou al 'n week met hierdie ding stoei. Want hy klink nie lekker op die oor aanvanklik nie. En baie van die goeders wat ek nou vir julle gaan sê, gaan dalk vir jou 'n nuusflits wees oor gebed. Ek kon nou al so 'n bietjie hierdie ding begin verwerk. Gebed gaan nie oor om vir God sy daaglikse te doen lysie te gee nie. Gebed gaan nie daaroor om my saak voor God te stel nie. Dis nie waaroor gebed in die eerste plek gaan. Gebed is 'n geestelike dissipline. Dis 'n geestelike dissipline wat my help om meer soos Jesus te word. Dis hoekom ek nou net vir julle sê, kom ons kyk net gou weer waarmee is ons besig. Ons is besig om te dink soos Jesus. En nou is ons besig om te leer om te doen soos Jesus. So, gebed is hierdie geestelike dissipline wat my help om meer soos Jesus te word. En as dit waar is, dan is ons sleutelvraag nie vanoggend, dit is nie vanoggend, hoekom gee God nie alles vir my waarvoor ek bid nie? Dis nie die sleutelvraag nie. Die sleutelvraag vanoggend is, hoe groei ek? Hoe kan ek groei om meer soos Jesus te word deur met God te kommunikeer? Dis waarby ons wil uitkom. Hoe kan ek groei om meer soos Jesus te word deur met God te kommunikeer? En ons ontdek dat, as jy nou 'n bietjie eers na hiermee stoei, dan ontdek jy dat gebed nie so seer daaroor gaan om God te verander nie. Dis wat ons baie keer dink. As ek bid, gaan God van plan verander. As ek bid, gaan ek God laat verander soos wat ek dink dinge moet gebeur. Maar gebed gaan nie so seer daaroor om God te verander nie, maar dit gaan eerder daaroor dat ek moet verander. Ek moet groei. En ek moet meer soos Jesus word. Gebed, ontdek ons dan, is nie 'n wapen om God te wil voorsien. En dis wat ons baie keer mis. Ons dink gebed is my wapen, waarmee ek vir God kan voorsê hoe hy moet maak en wat ek dink hy moet doen. En sê hy nie spits vanoggend vir ons, dit is nie wat gebed is. Gebed is nie daar sodat ek God moet verander nie, maar dit sodat ek moet verander. En wanneer mens nou die Bybel bietjie lees van voor tot agter, dan kom jy agter, daar's eintlik 3 redes waarom ek moet bid. En dit word vervat in 'n sleutelgedagte vanoggend. Ons sleutelgedagte vanoggend is ek bid. Ek bid tot God, eerstens om hom te leer ken, om die regte pad vir my lewe te ontdek, en dan derdens op die lysie is om my versoeke aan hom voor te lê. In daai volgorde vanoggend, en ek gaan vinnig die 3 vanoggend ietsiekie oor elkeen van hulle sê. Nou soos ek sê, ek het nou getop al vir 'n week oor hierdie ding, want om my eerste ding is mos, maar ek wil bid om vir die Here my dinge te vertel, vir die Here my dinge te sê, vir die Here te sê wat het ek nodig, wat gaan aan in my lewe.
So dit was vir my nou nogal 'n skok toe ek besef, hierdie is 'n groot nuusflits vir my, dat die eerste rede hoekom ek moet bid, is om God beter te leer ken. Ek moet erken, ek het nooit so aan gedink nie. Dat gebed is daar, om God beter te leer ken. Nou, as jy 'n bietjie terugblaai, die van julle, ek glo so bladsy 241. Bladsy 241 kry ons Psalm 77. En as mense nou hierdie Psalm gaan lees, dan sien jy, maar hierdie skrywer hang ook onderste bo aan die telefoonpaal. En wat doen hy? Hy doen wat ek doen. Hy doen wat jy doen. En hy doen wat die Skia gedoen het, en hy doen wat David gedoen het. En hy bid. En hy sê die volgende: Ek roep hardop tot God om na my te luister. In my nood soek ek die Here. Ook in die nag strek ek my onvermoeid my hande uit in gebed. Tog het ek geen troos gekry nie. Hierdie man hang onderste bo van 'n telefoonpaal. Hy is in 'n toestand van paniek. Hy is ontsteld. Hy is in 'n krisis. En interessant is, hy vra nie vir die Here vir niks nie. Hy sê nie, Here, asseblief dit nie. Hy vra nie vir die Here vir niks nie. In plaas daarvan fokus hy eerder sy aandag daarop om God beter te leer ken. En om te onthou hoe die Here wat die Here alles in die verlede vir hom gedoen het. Dit is waarop hy fokus. Luister wat sê, hy sê, ek dink aan God en ek sug. Ek pyns daaroor en is moedeloos. U verhinder dat ek slaap. Van ontsteltenis kan ek nie praat nie. Ek dink aan die dae van vroeër, aan jare van lank gelede, toe ek gesing het in die nag, nagedink het oor sake. Dan vra ek my af in my binneste, en die Here my vir altyd verwerp? Sal hy ooit weer sy genade bewys? Het sy troue liefde vir altyd verdwyn? Het sy beloftes tot 'n einde gekom? Het sy beloftes het God sy medelee vergeet? Het hy in toorn sy simpatie onttrek? Maar die psalmis voor dit en ek begin dink oor wie God is. En hoe God betrokke was in sy lewe tot hiertoe. En hoe die Here hom deur krisisse gedra het tot op daardie punt en hoe hy hom gehelp het. Soveel so dat die psalmis tot hierdie gevolgtrekking kom en hy sê, Here, ek onthou wat U gedoen het. Ja, ek onthou U wonderlike dade van destyds. U dade bly in my gedagtes, al die werke wil ek bepeins. Het jy al opgemerk dat as dit nag is, as dit donker is en as dit stil is, dan kom al hierdie vreesgedagtes sap dan meer oor ons toe. Wanneer ons die nag stil is by onsself. Maar die psalmis kom met die wapen van gebed. Hy gebruik dit as 'n wapen om die vrees, daai gedagtes van vrees te verdring. En wat hy doen is hy mediteer, hy dink na oor God se woord. En hy dink oor al die vorige ontmoetings wat hy met die Here gehad het. En soos wat hy oor alles dink wat die Here in sy lewe vir hom gedoen en beteken het, kom hy tot die volgende konklusie. Hy sê, O God, U weë is heilig. Is daar enige God so magtig soos U? U is die God wat wonders doen.
U het die mag aan die nasies getoon. Deur u mag het u volk gered, die nageslag van Jakob en Josef. Toe die waters u sien, o God, toe hulle u sien, het hulle gebewe. Selfs die diep see het gesidder. En as jy aanhou lees, dan sal jy sien hoe hy baie meer spesifiek raak en hoe hy vertel hoe die Here elke keer wanneer hy hom nodig gehad het, het die Here opgedaag op die regte tyd en hoe hy hom en sy familie gehelp het en gewys het wie hy is. En dit het vir hom groot gerusstelling gebring. Net die psalme staan op die feit, as die Here dan in die verlede my gehelp het, as die Here my in die verlede deur krisisse gedra het, my bygestaan het, dan staan dit daar dat hy ook in die toekoms, dat hy ook vir my gaan dra, dat hy ook vir my daar gaan wees, om my te help. En as ek moet sê, wat ek hier sien in hierdie gedeelte, miskien kan jy dit neerskryf, is dat God ons nie so seer nodig het, dat God ons omstandighede moet verander nie. Maar dat ons nodig het om te onthou dat God is groter as ons omstandighede. Hy is groter as jou en my omstandighede. Wat ek weet is dat wanneer ek in 'n krisis is, bid ek meer. Wanneer ek nie in 'n krisis is nie, bid ek minder. Hoe meer ek bid, hoe beter leer ek God ken. Met ander woorde, krisisse is goed. Hoekom? Want hoe beter ek God leer ken, hoe dieper word my geloof in hom, en my vertroue, dat ek weet, hy het my. Hy hou my vas, hy sal my nie los. En hoe vaster word my wete, dat my vrees vir die toekoms vervaag, en my vertroue om dit te kan hanteer, word groter. Daarom, kom ons vat die eerste punt saam, om te bid, in die heel eerste en belangrikste plek, die rede is, om God beter te leer ken. Miskien is dit nou vanoggend vir die eerste keer gehoor, miskien is dit vir jou 'n nuusflits. Gaan top oor hierdie ding. Gaan dink oor hierdie ding, as jy nou in hierdie week bid. In hoe mate is dit jou en my motief, wanneer ons bid, om God beter te leer ken? Ons doen dit deur aanbidding en om ons sal nou by die volgende gedeelte by die ander kom, maar die heel belangrikste plek om God beter te leer ken, dis waarom ek bid. En wanneer jy God beter leer ken, dan kan jy alles in jou lewe beter hanteer. Die tweede rede waarom ons bid, nou voel ons kom 'n bietjie meer na die selfsugtige dele van gebed toe, amper meer ons gemaklike, raak het amper so 'n bietjie meer gemaklik met die redes hoekom ons bid, is om rigting vir my lewe te kry. Is hoekom ek bid. En dit is waar Jesus ons voorbeeld is. In alles sien ons het hy gebid. Voor groot oomblikke in sy lewe, of na groot gebeurtenisse in sy lewe, sien ons, hy sonder hom af om te gaan bid. Of om te herkalibreer. Ons sien dit, na hy skare gesond maak, dan gaan bid hy. Voor hy die 12 disippels kies, gaan bid hy. Nadat hy hoor dat Johannes die doper sy neef onthoof is, gaan bid hy. Na hy die skare van 5000 voet, gaan bid hy. Voordat hy gekruisig word, in die tuin van Getsemane, bid hy. Hy gaan selfs so ver om vir Here te vra, Here asseblief, God, Vader, neem asseblief hierdie beker van my verby, laat hom verby gaan. Ek nogtans nie doen wat ek wil nie, maar wat U wil.
bid om rigting vir my lewe te kry. En Jakobus, Jesus se broer, sê vir ons dat as jy midde in 'n krisis is, midde in 'n krisis is en jy weet nie wat ek kan doen nie, dan sê hy, bid. Hy sê vir ons in Jakobus 1, hy sê, as een van julle wysheid kort kom, moet hy dit van God bid. En hy sal dit aan hom gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyte. Nou, hoe werk dit prakties? Hoe gee God prakties vir my nou rigting? As ek gebid het en gevra het, Here, wat moet ek doen? Hoe antwoord God my? Prakties. Dit sou wonderlik gewees het as die Here regtig met 'n hoorbare stem vir my gesê het, Janine, jy het dit en dit gevra, so maak jy nou so en so en maak dit en dit en dit. Het jy my mooi gehoor? Kom moet ek dit weer vir jou sê? Maak so en so en so. Dit sou ongelooflik gewees het as die Here so hoorbaar met ons gepraat het, maar aan die ander kant dink ek sou ons boeglam geskrik het as die Here elke keer so met ons gepraat het. So nou gebruik die Here ander maniere, want hy weet ons gaan dit nie maak as hy so in ons lewe die hele tyd inspreek. So nou is hy bietjie meer sagtens met ons. Bybel sê vir ons daar's 4 maniere waarop die Here met ons praat, en hy sê dit is deur sy woord. Wanneer ek en jy ons harte en gedagtes vul met God se woord, dan daardeur gee hy vir ons leiding. As ons harte en gedagtes vul met sy woord deur aanbidding, waaroor ons laasweek gesels het, en vandag deur gebed, en volgende week gaan ons by Bybelstudie uitkom. As ek vol is van iets, dan kan ek oorloop, maar as ek op leeg, as ek op my reserve liggie op leeg is dit moeilik. Daarom moet ons harte en gedagtes vol met God se woord. Besig raak met God. Die tweede ding wat hy sê is, wanneer ek na God toe gaan, moet ek gaan met 'n gesindheid van, ek wil regtig weet wat is sy wil vir my lewe. En dit is bietjie moeiliker gesê as gedoen. Klink makliker as wat dit regtig is. Maar om regtig na die Here toe gaan met 'n gesindheid van, ek wil regtig weet wat is die Here se wil vir my lewe. Nie wat is my wil vir my lewe nie. Wat is die Here se wil vir my lewe? En derdens is dit wonderlik dat die Here ook ander mense in my lewe gebruik. So ek kan mense vra, as daar 'n belangrike saak in my lewe is waaroor ek 'n besluit moet neem. Vra vir mense. Vra iemand wat jy weet sal om saam met jou te bid. Die wonder is dat die Here gebruik ander mense om vir jou 'n boodskap te bring. En vir jou leiding te gee. Nou die laaste een is om te luister. Dit is 'n bietjie sleg met daai ene. Om te luister, as jy klaar gepraat het, om te luister en dan om te wag. Luister en te wag. Hierdie was nou nogal vir my openbaring om te besef. Wanneer ek na die Here toe gaan in gebed met 'n ontvanklike gees, 'n oop gees, geen agendas nie, ek wil iets hoor, regtig iets hoor. Wanneer ek gaan met 'n ontvanklike gees en ek wil regtig die Here se leiding in my lewe hê, dan gebeur daar iets wonderlik. Wat gebeur is dat die Heilige Gees binne in my help my om wanneer ek die Bybel lees, om 'n sekere gedeelte waarmee ek dalk besig is. Dis dalk 'n stok ou teks wat hier voor my lê. Maar die Heilige Gees laat daai teks vir my uitstaan op 'n spesifieke dag, om vir my in my moderne situasie 'n boodskap te bring. Nou hoe ek dit verstaan is, ons almal is hier vir 'n highlighter, veral as jy moet iets leer, of iets is vir jou belangrik, dat onderstreep het. Maar ek dink, om dit vir my eenvoudig te verduidelik, is dat die Heilige Gees het soos 'n highlighter. En wanneer ek die Bybel lees, en ek kom na die Here toe en ek het 'n antwoord nodig uit sy woord,
En ek lees hierdie stok ou teks, wat ek dalk voorheen verby sou gelees het, of ek is nie eers van hierdie stukkie teks eers bewus nie. Maar as ek vandag nodig het om 'n boodskap uit daai teks te kry, dan kom die Heilige Gees as te ware met 'n highlighter. En hy highlight is dit 'n teks vir my. Hy laat dit vir my uitstaan. Dat ek op daai dag besef, maar dit is belangrik. Dis wat ek wou geweet het. Dis wat ek nodig gehad het om te hoor. En wanneer dit gebeur, ek het al gedink, ja, ek lees die Bybel nou regtig 3 keer, want ek soek nou die hele tyd hierdie gehighlighte gedeeltes wat vir my uitstaan, wat die Here met my wil praat. En as dit gebeur, dan is dit soos 'n geestelike gloeilamp wat opgaan. En ek kry, kom 'n rustigheid in my gemoed en ek besef, maar dis wat die Here wil hê ek moet doen. Dis die Here wat die Here wil hê ek moet besluit. Om God se leiding in jou lewe te ontvang, het jy nodig om hom beter te leer ken. Deur aanbidding, deur gebed, deur Bybelstudie, deur jou gedagtes te vul met God se woord. En dan nou die laaste. Die laaste rede om te bid, vat ons terug na die heel begin toe. Ek het hom nou spesifiek laaste gesê, want soos ek sê, hy kom so half van self. Is om ons gebedsversoeke na die Here toe te bring. Filippense 4:6 sê vir ons, moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Daar is dit my. God nooi ons uit en hy sê, kom, bring daai rou gebedsversoeke, bring hulle vir my. Gee hulle vir my, lê hulle aan my voor. En dit wat ons sleutelvers dan nou vanoggend in hierdie hoofstuk saam. Die vers wat geskryf in Psalm 66. Die volle konteks van die vers in Psalm 66 is, die psalmis is opgewonde. En hy maak almal bymekaar en hy wil vir hulle sê, julle gaan nie glo wat die Here vir my gedoen het nie. En ons memoriseer vers 3 week is dan nou, wat hy sê, kom, luister, alle dienaars van God, ek wil julle vertel, dat die Here vir my gedoen het. Skaars het ek hom geroep, daar was reeds 'n loflied op my lippe. Ons dink hierdie psalmis, alles gaan goed in sy lewe. Gaan lees Psalm 66, dan sien jy hom ook onderste bo van 'n telefoonpaal. Maar terselfdertyd, terwyl hy bid, is daar lof op sy lippe. Ons sien in die Bybel, gebed en lof gaan altyd saam. En dan sê hy volgende, as daar sonde in my hart was, sou die Here nie geluister het. In watter mate verhinder sonde dat ons gebede beantwoord word? Ons praat ons baie keer van die plafon, ons bid teen die plafon vas, of teen 'n muur. Daai muur, daai plafon is dikwels sonde in ons lewe wat keer, dat God ons gebede kan beantwoord. Jakobus sê die volgende oor gebed, hy sê, julle kry nie, omdat julle nie bid nie. En as julle bid, ontvang julle nie, omdat julle verkeerd bid. Julle wil net julle selfsugtige begeertes bevredig. So baie van ons mis ongelukkig die punt. God gaan nie alles vir ons gee, waarvoor ons bid nie. Ons moet kyk wat is ons motief as ons vra. As jy met 'n verkeerde en 'n sondige en 'n selfsugtige motief bid, jammer, dan moet ek en jy nie verbaas wees as God nie ons gebed beantwoord nie. Psalm 37 sê, vind jou vreugde in die Here.
En hy sal jou gee wat jou hart begeer. Daar staan nie net, hy sal jou gee wat jou hart begeer. Daar is eers ietsie voor. Daar staan, vind jou vreugde in die Here, dan sal hy jou gee wat jou hart begeer. Want wanneer ek en jy eers ons vreugde in die Here gee, dan verander my begeertes na God se begeertes. En God sal jou enigiets gee. Hy wil graag vir jou iets anders gee, wat jy bid, wat in ooreenstemming is met sy wil en met sy begeertes. Die psalmis sluit af deur te sê, maar God het geluister. Hy het my gebed verhoor. Die lof kom God toe wat my gebed nie afgewys en sy trou nie van my weerhou het nie. Dit sê, die Here het sy gebed beantwoord en het vir hom klaring gegee. Dit sê nie dat die Here hom presies gegee het wat hy voor gevra het. Maar die Here het hom wel geantwoord op 'n manier wat vir hom vrede kon bring. Miskien vandag hang jy onderste bo aan 'n telefoonpaal. Dis 'n goeie idee om te bid. Miskien hang jy nie onderste bo van 'n telefoonpaal vandag nie, is nog steeds 'n goeie idee om te bid. So in jou hart sê vanoggend saam met my hierdie sleutelgedagte saam. En ek hoop regtig jy gaan soos 'n nikkerbol bietjie oordink hierdie week. Kalm so bietjie. Dink oor hom, ek hoop hy pla vir jou, soos wat hy my gepla het. Tydig en ontydig het ek aan hierdie ding gedink. Ek hoop hy herinner vir jou. Ek hoop jy stoei hierdie week met hierdie gedeelte. Ek bid sodat ek God beter kan ken. Ek bid om rigting vir my lewe te vind. Ek bid om my gebedsversoeke antwoord te gee. Amen. Kom ons sit net so dan met ons. Troue Here van ons lewe, God, by wie ons vrede vind. Troue Here, help ons om wanneer ons bid, eerste en belangrikste na U toe te gaan om U beter te leer ken. Sodat wanneer ons U beter leer ken, val die ander twee redes van waarom ons bid in perspektief. Dankie dat ons deur gebed die voorreg het om U beter te leer ken, om te ontdek wie U is, en wat U vir ons elkeen doen, en wat U vir ons beteken. Dankie dat ons gebed het as 'n voorreg, nie as 'n reg nie, maar as 'n voorreg om U te vra om ons te help, om rigting vir ons lewe te gee, om daar ons belangrike besluite moet neem, dat U vir ons klaring gee, deur U woord, deur U Gees, deur gebed, deur mense wat U op ons pad stuur, om ons te help, om vir ons antwoorde te gee. Dankie Here, dat ons die voorreg het om te mag vra, dat ons met ons gebedsversoeke na U toe kan kom, en dat U luister, soos 'n vader na sy kind luister U na ons. En dankie dat ons kan weet, U het die allerbeste vir ons in gedagte. Mag ons meer opgewonde raak om nog meer te bid, en tyd saam met U te spandeer. Dierbare Vader, ons dra elkeen aan U op vanoggend wat hier is. Daar's baie van ons wat vanoggend regtig voel dat ons so onderste bo hang, tussen ergens en nêrens. En ons voel verward, of ons voel seer, ons voel te mekaar, ons is bekommerd. Here, dankie dat ons kan weet, maak nie saak waar ons is nie, ons kan bid, dat U ons hoor, en dat U ons nooit 'n dowe oor
na ons kant toe draai nie. Dankie dat U altyd daar is om vir ons te luister. Mag U elkeen wat in 'n moeilike situasie en 'n krisistyd in hulle lewe is, mag hulle U troue liefde en onderskraging in die besonder in hierdie tyd ervaar. Ons bid Here vir die volgende tyd in ons gemeente se lewe. U hoor ons elke jaar as ons bid en ons vra en ons bid dat U ons sal seën, ons sal help en vir ons sal leiding gee. Want Here, ons weet, ons beste poging sal niks werd wees as U nie ons poging seën. Bid vir ons Delwersfees. Ons bid dat U dit sal seën. En dat maak nie saak wat gebeur en dat ons sal sê, prys die naam van die Here. Dankie dat U ons altyd wys, U is getrou. En omdat U in die verlede getrou was, staan ons daarop dat U ook in die Here en in die toekoms getrou sal wees. Dankie vir elkeen se poging tot hiertoe, elkeen se bydrae, elkeen se offer, elkeen se tyd, wat hulle alreeds ingesit het, om van ons fees 'n sukses te maak. Ons dankie dat U mense in ons lewe plaas, in ons gemeente se lewe plaas, om so 'n verskil te maak. Mag U ons seën en mag ons altyd leef uit die genade wat U vir ons gee. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Ons sluit nou af. Ons sluit af met die sin van die Onse Vader, Gesang 266. Sing dit en bly ons staan vir die uitspreek van die seëngroet. En daarna kan julle plekke inneem. Ons sing Gesang 266, ons sing dit staande. die liefde van God, die gemeenskap van die Heilige Gees, sal met julle elkeen wees en bly.